Welkom by SSL waar ons elke week se Sabbatskoolles bespreek. Ons is besig met 'n reeks in die boek Jesaja. En hierdie week is ons by les 9 om te dien en te red. Ons kyk die week na Jesaja hoofstukke 41, 44, 45 en 49. Ons het vir elke week 'n geheeteks wat ons aanmoedig om te memoriseer, want Psalm 119 vers 11 sê vir ons, ek het u woord in my hart gebere, dat ek teen u nie sal sondig nie. Ons geheeteks dan vir die week is in Jesaja 42 en vers 1, en het lees soos volg. Daar is my knegt wat ek ondersteun, my uitverkorene in wie my siele welbehaag het. Ek het my gees op hom gelê, hy sal die reg na die nasies uitbring. Ek lees weer, dis Jesaja 42 vers 1. Daar is my knegt wat ek ondersteun, my uitverkorene in wie my siele welbehaag het. Ek het my gees op hom gelê, hy sal die reg na die nasies uitbring. Baie welkom aan Freddy van der Linde, wat hierdie week saam met ons die lesie bespreek. Hy is nie op SSL en ons is bly, Freddy, om saam met jou die lesie te bespreek. Baie welkom. Baie dankie, David. Freddy van der Linde is natuurlijk die man wat die opblaasbeelde van die boek Daniel het. En Freddy, vertel ons bietjie meer omtrent hierdie beelde. Môre David, baie dankie dat ek saam met julle vandag kan wees. Ja, ek het so 3 jaar terug, 3-4 jaar terug het ek vir my beeld van China afgebring, met Daniel 2 beeld, wat so 8 meter hoog is. Hy word opgeblaas soos 'n springkasteel en hy moet die hele tyd lig aan hom hê. En ek het so 2 jaar terug, 3 jaar terug het ek vir my Daniel 7 beeld gemaak wat so 6 meter hoog is. Wat ek die leeu onder gesit het en dan die beer en dan die luiperd en dan die draakkop wat hulle so langs mekaar staan en dit vat ek na al die skoue toe of daar waar mense dit nodig het. By pogings en uitreik en sulke dinge. Amen. En ons los Freddy se kontaknommer hieronder vir diegene wat graag belangstel om hom te bespreek, om hierdie beelde dan te kom wys. Freddy, kan ek jou vra dat jy vir ons wil open met gebed asseblief? Kom ons sluit ons oë. Liewe Hemelse Vader, baie dankie dat ons allemaal gespaar is vandag om hier by mekaar te wees. Dankie ook, Heere, vir die lieflike Sabbatsdag wat ons weer het. En dankie, Heere, dat ons net weet en alles wat ons om ons ervaar en sien, dat U werklik vir ons lief is. Help ons om ook so lief te raak vir U en vir ons naaste so lief te raak, Heere. En hier waar ons in hierdie kwartaal deur 'n boek werk wat soms moeilik vir mense is om te verstaan. Dankie dat U vir ons die leiding gee en dankie ook, Heere, dat soos ons het doen, ook kennis vir ons sal oopgaan. Maar help ons, Heere, dat ons nie die kennis vir ons self sal hou nie, maar dat ons ook daar die kennis sal deel met ander mense, want daar is nog baie mense, baie siele, Heere, wat soekend is en hinkerend na U is. Seën ons bespreking vandag, Heere, en help ons asseblief. Ons vra dit in Jesus naam, Amen. Amen, baie dankie, Freddy. Sabbatmiddag se gedeelte van die les, praat van mense wat meen dat het 'n groot voorreg moet wees om die plekke te besoek waar al die groot oomblikke van Christus se aardse sending om afgespeel het. En ek dink dit moet seker 'n belewenis wees om te sien waar die berg Golgotha is, om te sien waar Jesus gepreek het. En ek dink dis enige Christen se droom, maar dan word hier ietsie gesê wat van my baie treffend is. Ek het nou 'n bietjie gaan kyk en ek wil graag 'n screen share doen. Hier is, as die mens gaan by Google gaan insit, in the footsteps of Christ, dan kom jy op party plekke af waar daar webtuistes is, wat toergroepe vat na die heilige land toe, soos hierdie ene in the footsteps of Christ. Hierdie ene is ook 'n 9 days walk in the footsteps of Jesus tour. En dan is hierdie ene walk where Jesus walked. En dit is, dit moet seker 'n groot eer en voorreg wees, maar dan maak die les hierdie punt ook wat ek 100% mee saamstem, wat sê, as ons in Jesus se voetspore wil volg, dan moet ons wees waar hy was. Dit sê, sy voetspore is by siekbeddens, in krotbuurte waar mense wat arm is woon, in die oorvol steegies van die groot stede en oral waar daar mense is wat behoefte aan hulp en vertroosting het. En dit is vir my so waar. As ons werklik in die voetspore van Jesus wil volg,
dan gaan ons bij die plekke wees, want dit is waar Jesus' voetsporen was. Dit is my baie, baie mooi gestel. Ons kry die stelling uit die Koning van die Eeuwe, bladsy 640. Gaan kyk gerus 'n bietjie daarna. Nou, Jesaja praat van die dienskneg van die Here met een soort gelijke sending. Van genade, ons lees daar van Jesaja 42 vers 3, een geknakte riet sal hy nie afbreek nie, een lampet wat dof brand, sal hy nie uitdoof nie. Hy praat ook van een persoon wat geroep in gerechtigheid om blinde oë te open, om gevangenis uit die kerker uit te lei, en die gevangenis diegene wat in die duisternis sit, in verse 6 en 7 van Jesaja 42. Nou hierdie week gaan ons kyk na hierdie dienskneg. Wie is hy? En precies wat is dit wat hy vermag het? As ons na Sondag gaan kyk wat Freddy vir ons gaan doen, en die opskrif is een dienende volk, en ons gaan bykie kyk na Jesaja, hoofstuk 41. Freddy, dankie. Ja, Jesaja 41 vers 8 sê, maar jy Israel, my knegt, Jacob, wat ek uitverkies het, nageslag van Abraham, my vriend, en dan vers 42 vers 1 sê, daar is my knegt, wat ek ondersteun, my uitverkorene, en wie my siel een welbaai het. Ek het my gees op hom gelê, hy sal die reg van die nasies uitbring. Die vraag is nou, wie is hierdie knegt? Is het Israel, oftewel Jacob, die vader van die Israëlieten, of verwijs het na die Messias, of dalk na Jesus? Nou, as ons lees in Jesaja 41 vers 8, sê dit maar, jy Israel, my knegt, Jacob, wat ek uitverkies het, nageslag van Abraham, my vriend, dan sien ons Israel of ja, Israel of Jacob word saamgebring in dieselfde vers. Maar kom ons lees nog een paar verse net om seker te maak. Jesaja 44 vers 1 sê, maar luister nou my knegt, Jacob, en Israel wat ek uitverkies het. So sê die Here jou maker en jou formeerder, van die moederskoort af, wat jou help, wees nie bevrees nie, Jacob my knegt, en Jesurim, wat ek uitverkies het. En dan vers 21, dink aan hierdie dinge oor Jacob en Israel, want jy is my knegt, ek het jou geformeer, jy is my knegt. Israel, jy sal deur my nie vergeet word nie. En dan nog een vers, Jesaja 45 vers 4, terwille van Jacob my knegt en Israel, my uitverkorene, het ek jou by jou naam geroep. Ek het jou 'n ere naam gegee, alhoewel jy my nie geken het nie. As ons oplet na die feit dat God Israel direk in die teenwoordige tyd aanspreek, is het duidelik dat die Israel of diensneg 'n versinnebeelding van die nasie van Jacob, wat uit Jacob voorkom. Met ander woorde, die diensneg is 'n volk, die volk Israel. As God hier praat van die diensneg en in Jesaja 41, dan praat hy van Israel. Maar ook praat hy later van 'n ander knegt. As ons nou weer daarvan gelees in Jesaja 42 vers 1, daar is my knegt wat ek ondersteun, my uitverkorene in wie my siele welbaai het. Ek het my gees op hom gelê, hy sal die reg na die nasies uitbring. Dan kan ons duidelik sien, ons praat hier van 'n ander diensknegt. Jesaja 50 vers 10 sê ook vir ons, wees daar onder julle wat die Here vrees, wat na die stem van sy knegt luister, wat in duisternis wandel en geen ligstraal sien nie, laat hy vertrou op die naam van die Here en steun op sy God. Dit is duidelik dat Jesaja van twee verskillende diensknegte praat. En is ook duidelik dat die diensknegt in die tweede gedeelte van Jesaja een persoon is en nie een volk is nie. Ons sien in Jesaja 49 vers 5, en nou sê die Here wat my van moederskoot af geformeer het, om sy diensknegt te wees, om Jacob na hom terug te bring, en dat Israel by hom versamel mag word, en ek word geëer in die oë van die Here, en my God is my sterk. Hierdie knegt gaan ook vir Jacob, oftewel die volk, terugbring na die Here toe. So met ons kan duidelik sien dat daar twee verskillende diensknegte is. Hier is nog een versie wat ons net kan lees om seker te maak. Jesaja 49 vers 6. Hy het gesê, dit is te gering dat u my knegt sou wees om op te rig die stamme van Jacob
en terug te brengen die gespaardes van Israël. Ek het u gemaakt tot de licht van die nasies, om my heil te wees tot aan die einde van die aarde. Ons sien ook dat hierdie knecht vir al die nasies een licht sal wees. So dit sal nie net wees vir Israël nie, dis ook vir die ander nasies. Maar verder lees ons in Jesaja 53 vers 11, Weens die moeitevolle lyde van sy siel, sal hy dit sien en versadig word, deur sy kennis sal my knecht, die regverdige, baie regverdig maak, en hy sal hulle skuld dra. So ons sien ook dat hierdie diensknecht ook ons skuld sal dra. Met ander woorde, hy is ons verlosser. Die tweede diensknecht is dis 'n persoon en nie die volk Israel nie. Dis baie duidelik dat ons twee diensknegte in Jesaja sien, wat albei deur die profeet as dienaars van die Here beskou word. Die ene is 'n groep, 'n nasie, Israel, en die andere is 'n individu. In Jesaja 41 vers 8 tot 20 gee God die versekering dat Israel as 'n volk nog steeds die diensknegt van die Here is, met een van die mees aangrypende Bybelsbeloftes in die Bybel aan die volk. Dit lees, wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek verstaan jou, ook help ek jou, ook ondersteun ek jou met 'n reddende regterhand. Maar soos elke belofte in die Bybel, is daar ook 'n voorwaarde. En wat is die voorwaarde vir hierdie mooie belofte? En hierdie belofte is nie net vir die volk Israel nie, dis ook vir ons vandag, in die tye waar ons is. Vir hulle redding, en ook vir ons redding, moet ons die lewendige God vertrou. Israel moet nie wees soos die omliggende nasies nie. Ons moet ook nie wees soos die omliggende mense en groepe om ons nie, of om op ander gode en afbeeldings staat te maak nie. Alle vertroue van ons moet ons in die Here plaas. Dankie David. Baie dankie Freddy. Baie insiggewend. Aangaande hierdie dienaar wat nou sonder 'n naam is, maar sonder 'n eie naam gegee word, is ook waarvan en soos wat Freddy nou gelees het, waarvan ons lees in ons geheerteks. En maandag se opskrif dan is die dienaar sonder naam en hulle vra ons moet daarso Jesaja 42 vers 1 tot 7 lees. Maar voor ons dit lees word die 'n vraag gevra. Dit sê die naamlose dienskneg word deur God gekies, 'n persoon op wie hy sy gees uitstort. Watter soort karakter het die dienskneg en watter rol speel hy? So en dan nou in gedagte, dis na waarna ons kyk wanneer ons die volgende gaan lees. Watter soort karakter het die dienskneg en watter rol speel hy? Ons lees dan aan Jesaja 42 vers 1 tot 7. Daar is my knecht wat ek ondersteun, my uitverkorene in wie my siele welbehae het. Ek het my gees op hom gelê. Hy sal die reg na die nasies uitbring. Hy sal nie skreeu of uitroep of sy stem op die straat laat hoor nie. Die geknakte riet sal hy nie verbreek en die doffe lampet nie uitblus nie. Met getrouheid sal hy die reg uitbring. Hy sal nie dofbrand of geknak word, totdat hy die reg op die aarde gegrond het nie, en die eilande wag op sy leer. So sê God, die Here wat die hemele geskaap het en hulle uitgesprei het, die aarde uitgespan het, saam met wat daaruit voortkom, wat aan die aardbewoners die asem gee en aan die gees aan die wat daarop wandel. Ek die Here, het u geroep in geregtigheid, en ek vat die hand en behoed u en gee u as 'n verbond vir die volk, as 'n lig van die nasies, om blinde oë te open, om gevangenes uit die kerker uit te lei, uit die gevangenes diegene wat in die duisternis sit. Nou is hier 'n paar, hier so 6 punte wat die lesie gee, en hulle sê kies die beste antwoord, of kombinasie van die antwoorde. En ek het gesien, alles wat hulle hier so noem, is ook dit wat ons dan vind, in hierdie verse, die eerste wat hulle sê, hy bring geregtigheid aan die nasies, en dit lees ons sommer dan die eerste gedeelte, in vers 1, wat hy sê, hy sal die reg na die nasies uitbring. So dit is definitief waar, is een van sy, een van die rolle wat hy gespeel het, en sy karakter, hy voer al sy take stilweg en saggies uit, maar behaal nie te min sukses. Nou as die mens gaan kyk na Jesus se bediening wat hy wel gedoen het, hy het baie keer gesê,
nadat hy mense gezond gemaakt het, het hy gesê, julle moet alsjeblieft van niemand gaan sê nie. Natuurlijk een van die redes was geweest, zodat sy werk nie belemmer sal word nie. Maar baie van die rede, die keer was die rede ook geweest, omdat hy beskeie was, omdat hy nie rondloop en die goedheid wat hy vir allemaal gedoen het, uitverkondig nie. En dit praat van een baie goeie, sterk karakter. Die derde punt wat hy so sê is, hy is een leermeester. En ja, ons lees dit in vers 4, waar het sê, hy sal nie doofbrand of verknak word, totdat hy die reg op aarde gegrond het nie. En die eilande wag op sy leer. So hy bring een leer, hy gaan een leer bring, met ander woorde, onderwijs. So hy is ook een leermeester. Die vierde punt wat hy so sê is, hy is vergestalling van die verbond tussen God en sy volk. En ons weet, dit is die Messias definitief. Want het sê in vers 6, ek die Here het u geroep in gerechtigheid, en ek vat u hand en behoed en gee u as een verbond van die volk, as een lig van die nasies. So dit is ook baie beslis waar, dit is ook die rol wat hy dan speel. En 5 is, hy bring lig en hoop dier blindes te genees en gevangenis vry te laat. Het ons natuurlijk gelees in vers 9, waar het sê, om die blinde oor te open, om gevangenis uit die kerker uit te leie, uit die gevangenis diegene wat in die duisternis sit. So al hierdie eigenskappe en hierdie karaktertrekke is die van hierdie dienaar wat sy naam nie genoem word nie, in Jesaja hoofstuk 42, en gaan ons ook sien in die rest van die hoofstukke wat ons hierdie week gaan bespreek. Die volgende vraag wat hulle vraag is, hoe vergelyk die rol en karakter van hierdie diensknecht met die van die takkie wat uitspreid uit die stam van Isaai, op wie die geest van die Here ook rus, wat ons lees in Jesaja 11. Nou, hoe weet ons dat die karaktertrekke dieselfde is as hierdie takkie? Want ons, dit sê, is die stomp, hy is die wortel en hy is die takkie van van Isaia. En Jesus sê in Openbaring dat hy albei is. Maar as ons kyk na Jesaja hoofstuk 11, lees ons van vers 1 die volgende, maar daar sal een takkie uitspreid uit die stomp van Isaai, en een loot uit sy wortel sal vrugte dra, en op hom sal die geest van die Here rus. Ons het ook gelees in Jesaja 42 nou, die geest van wysheid en verstand, die geest van raad en sterkte, die geest van kennis, en van vrees van die Here. In vers 3, en hy het welgevalle aan die vrees van die Here, en hy sal nie regspreek na wat sy oë sien nie, en nie oordeel na wat sy oor hoor nie, maar aan die arme sal hy in gerechtigheid recht doen, en die sagmoediges van die land met billikheid oordeel, maar hy sal die aarde slaan met die roede van sy mond, en met die asem van sy lippe die goddelose doodmaak, en die gerechtigheid sal die gordel van sy lendene, en trou die gordel van sy heupe wees. So sien ons dat as die karaktertrekke van hierdie takkie, wat uit Isaai gaan uit voortkom, is diezelfde karaktertrekking as hierdie naamloose dienaar wat hier in Jesaja 42 genoem word. Hulle vraag die volgende vraag ook, hoe identificeer die Nieuwe Testament die diensknecht van Jesaja 42 vers 1 tot 7, die een wat reg en gerechtigheid bring? En ons lees daarvan in Matteus 12 vers 15 tot 21. Lees ons, toe Jesus dit merk, het hy daar vandaan weggegaan en een groot menigte het hom gevolg, en hy het hulle allemaal gezond gemaakt en hulle streng bevel gegee dat hulle hom nie bekend moes maak nie, so het vervul sal word die woord wat gesprek is dier Jesaja die profeet. Kyk my knecht wat ek uitverkies het, my geliefde en wie my siele welbehaag het, ek sal my gees op hom lee en hy sal aan die nasies die reg aankondig, hy sal nie toos of uitroep nie en niemand sal sy stem op die straat te hoor nie, een geknakte riet sal hy nie verbreek nie en een lampit wat rook sal hy nie uitblus nie, totdat hy die reg tot oorwinning sal bring, en op sy naam sal die heidene hoop. Hier is een directe aanhaling in Matteus 12, uit Jesaja 42 uit. So, hoe identificeer die Nieuwe Testament die diensknecht van Jesaja? Hulle identificeer hom as die Messias, as Jesus Christus van Nazareth, die Seun van God. Hulle sê, so Jesus en sy disippels het reg en gerechtigheid aan die mense gebring, dier hulle van leiding onkunde oor God en van bose geeste te bevry. Alle dinge wat dier sataniese onderdrukking veroorsaak is,
Ons lees daarvan ook in Lukas 10 vers 19. Daarna het Jesus aan die kruis gesterwe om die nieuwe verbond, Matteus 26 vers 28, te bekrachtig en om recht en gerechtigheid op aarde te brengen, die Satan uit te werpen, die indringer waar die rol en titel van die overste van hierdie wereld voor homself toe geëind het. So, hier het ons nou een naam gekry vir hierdie dienaar sonder naam, en dit is Jesus Christus, die Seun van God. Dit vat ons dan na dinsdag toe, Freddy, dinsdag se onderwerp is een Persiese Messias. Ek het nie geweet daar is een Persiese Messias nie, Jesus was mos een Hebreëre Jood gewees. So, Freddy, dinsdag, vertel een bietjie vir ons daar, dankie. David, ja, dis profesie soos hierdie, wat my absoluut in die Bybel laat glo. Weet, ek het baie laat in my lewe die Here leer ken op 52, en as een mens op 52 nuwe wortels probeer oorplant, is dit nie baie maklik nie. So vir een baie lang tyd in my lewe het ek getwyfel aan die Bybel, is dit waar, is dit nie waar nie. Maar profesie soos hierdie het my heeltemal oortuig dat God se woord waar is en dat dit betroubaar is. Nie net voorspel Jesaja die val van Babylon nie, hy gee ook die inligting wat verbasend is. Selfs die naam word gegee van die persoon wat Babylon sal oorvat. En wat het nog meer merkwaardig maak, is om en by 140 jaar voor die tyd gegee. En nog steeds baie meer, is 146 jaar na Jesaja se dood wat dit gebeur het. Nou as ons kyk na Jesaja se bediening, was het in die jaar 745 voor Christus tot 685 voor Christus. So dit geef jy 146 jaar nadat hy dood is, wat dit eers gebeur het. En hy praat van een veroveraar wat vanuit die ooste en die noorde kom. En hy noem pertinent Kores se naam, wat dit ook gaan doen. So ja, vir my is dit regtig een merkwaardige profesie hierdie, een van die merkwaardige profesieë. En ons weet geskiedenis sê vir ons dat in die jaar 539 voor Christus Kores uit die noorde en die ooste gekom het en Babel verower het. Ons kan dit lees in Esra 1, ook dat Kores 'n dekreet uitgeroep het vir die herbouwing van die tempel van Jerusalem. Die geskiedenis bewys inderdaad dat dit ook so gebeur het. Dit bevestig ook dat een ware profeet akkurate voorspellings van die Here ontvang. Nie soos hedendaagse profete nie. Jy weet, toe ek tot bekering gekom het, was my die lekkerste wees gewees om by die dienst te kom, waar daar profete was en profesie oor die mense lewe uitgespreek is. Maar hierdie profesie wys vir ons nie, dat wanneer jy sulke profesie uitspreek, dit werklik van die Here af moet kom en dat dit moet waar word. En ook inderdaad, dat wanneer 'n profesie die toekoms kyk, dat dit moet waar kom. Luister net bietjie akkuraat, word het voorspel. Ons lees in Jesaja 45 vers 1, so sê die Here aan sy gesalfde, aan Kores, wie sy regterhand ek gevat het om my nasies voor hom neer te werp, terwyl ek die lendene van konings losgord om voor hom deure oop te maak en poorte sal nie gesluit bly nie. Ek self sal voor jou uitgaan en hoogtes gelyk maak, die koperdeure sal ek verbreek en ysergrendels te kan slaan. Nou, dit is precies wat gebeur het. Ons ken die verhaal van Babylon, wat oorwin is deur Kores, dat hulle die rivier dat opdroog het, onderdeur gegaan het, deur het opgestaan, precies net soos die Here voorspel is. En hulle oorwin dan vir Babylon in 538 voor Christus. Nou, daar is nog een verdere vraag wat hulle vra in hoofdstuk 45 sê Jesaja, of praat Jesaja van een gesalfde. En waarom noem die Here hom gesalfde? Nou, as ons bietjie gaan kyk wat die woord gesalfde beteken, wat die Hebreeuse woord se betekenis vir 'n gesalfde, dan sien ons, dit stem ooreen met die stamboom of die begrip wat die Messias afgelei word. Dit verwys ook na 'n geordende hoëpriester of na gesalfde koning in Israel, ook verwys na die Messias. Met ander woorde, Jesaja se oogpunt was Kores 'n toekomstige koning, een wat deur God gestuur is om sy mense te verlos.
Kores was echter nie Israeliet nie, maar hy sou Godse vijand oorwin en Godse volk uit ballingskap bevry. Die Heere gebruik nie net vir Kores, nee. Hy reik ook boonop uit na Kores. Ons het gesien in die verhaal van Kores wat daar gebeur het, en ons het gesien dat hy met die tyd gegloe het aan die Heere. Ons lees in Jesaja 45 vers 3, en ek sal jou die skatte gee, wat in die donkerheid is, en die verborgere rykdom, sodat jy kan weet, dat ek die Heere is, wat jou by jou naam roep, die God van Israel. Wanneer jy die wil van die Heere verstaan, dan besef een mens werkelijk, hoe wonderlik ons God is. En dis een fout wat baie mense maak vandag, hulle besef nie werkelijk wat die wil van die Heere is nie. Maar hoekom sou die Heere vir Kores gebruik het? En dis vir my een van die mooie verhale in die Bybel, selfs die verhaal van Nebukadneser, wat maar een wrede koning was. En as ons na die verhaal van hom gaan kyk, en ons gaan kyk na sy lewe, en ons sien die wil van die Heere raak, dan besef ons net, wie is ons Skepper, wie is ons Verlosser, en wat wil hy hê? As ons in die boek Johannes 4 vers 4 lees, dan is het baie duidelik wat die wil van die Heere is. Dit sê die wil van hom, wat my gestuur het, is dat elkeen wat die Seun aanskou en in hom glo, die ewige lewe mag hê, en ek sal hom opwek in die laaste dag. So die Heere se wil is dat elkeen opgewek moet word in die laaste dag. Dit was ook vir Kores en so ook vir Nebukadneser gewees. Deur die koms van Kores te voorspel, toon die Heere sy unieke goddelikheid. Die toekoms is aan hom en aan hom alleen bekend. Nie soos wat ons vandag hoor van die hedendaagse profete nie. Dis wat ek het vir Dinsdag, David, ek weet nie of jy iets Bybels het nie? Dit is een van die mooiste profesie in die Bybel. En natuurlijk, daar is baie profesie wat prachtig is, vooral Daniel hoofstuk 9, Daniel hoofstuk 2, Daniel 7, maar hier so in Jesaja, die profesie wat hier genoem word, Woensdag sê hoop vooruitgegee. En omdat hierdie profesie van hierdie koning Kores, waar hy by die naam genoem was, omtrent 150 jaar voordat hy ooit gebore was, oor 100 jaar was hierdie man by die naam genoem gewees. En dit is fenomenaal. Dit bewys net die goddelike autoriteit van die woord van God. Want het is net God wat die toekomst vir ons so kan uitle. En natuurlijk sal die mense wat kritieke van die Bybel van God is, wat God kritiseer en die Bybel kritiseer, sal natuurlijk poog om hierdie boeke dan, soos hulle met die Bybel doen, te sê maar, daar is iets fout, iets is nie reg nie. Soos bijvoorbeeld die boek Daniel, reken hulle nie, hy is geskryf 200 voor Christus, hy is nie geskryf in die tyd wat hy geskryf is nie. Maar al was hy in 200 voor Christus geskryf, tot vandag toe nog is dit daai profesie in vervulling. Wat ons weet natuurlijk, jy sê, want Jesus noem self van Daniel die profeet, en hy noem hom profeet. Maar hierdie spesifieke profesie van koning Kores, wat sê dat hy is wat gaan die een wees wat Babylon, wat die kinders Babylon tot de val gaan bring, en die kinders van God, weer gaan laat terugtrek, is vir my so mooi, wat vir my mooi is, Freddy, jy het genoem, dat hierdie man, dit wil voorkom, het op einde van dag sy hart vir die Heere gesê, as ons kyk in die boek Esra, hoofstuk 1, na die brief van koning Kores, luister net, hoe sê hy, hy sê Kores, die koning van Persie, al die koninkryke van die aarde, het die Heere, die God van die hemel, aan my gegee, en het in my opgedrang vir hom een huis te bou in Jerusalem wat in Juda is. So hier herken hy, dit wat koning Nebukadneser so mee gesukkel het, dat dit is die God van die hemel, en dit is, die woord Here daarso, is in my Afrikaanse Bybel, waar die H, die E, die R en die E, alles in hoofletter is, so daar is die God, die naam van God, Yahweh gebruik, en hy noem God by sy naam, en hy sê, hy het vir my al die koninkryke gegee, en dit is vir my so mooi, dat die Here uitreik na hierdie heidense konings toe, en die Jode kon het net nie verstaan nie, hulle wou eie volkies op hulle eie, wil het vir hulle self hou, maar hulle moes het gedeel het met die rest van die wereld, en ongelukkig het hulle nie, maar
Wat vir die mense kommerwekkend is natuurlik, is hierdie profesie. Nou sê hulle, nee, maar daar is nog een Jesaja gewees. Want ja, daar is een verskuiving, as jy gaan kyk na die boeke van, die hoofstukke van Jesaja, van hoofstuk 1 tot hoofstuk 39, gaan het hoofsakelijk oor, waar die Here die volk waarsku, en waar hy die ander nasies waarsku. En so hier en daar is daar wel een belofte in, ja. En dan maar van hoofstuk 40 af tot hoofstuk 66, is het asof die thema van die boek verskil. Nou, hulle sê nee, maar daar is een baie groot verskil, dit lyk asof het een ander hand is waar het geskryf het. Nou, en nou hierdie profeet Jesaja, sy diens was oor die 60 jaar gewees, of by die 60 jaar. En met ter tyd gaan die mense methodes verander, soos het ons kan sien met die geest van profesie, het E.G. White sy geskrifte met tyd ook verander, of die manier wat sy dinge gestel het. Wat natuurlijk glad nie enigszins aanduiding is, dat het een ander skrywer is nie. Hulle vraag hier so, of althans hulle haal hierdie gedeelte aan, in Hebreërs 11 vers 37, waar hy praat van die kinders van God, wat in stukke gesaag word, nou daar word gegloor, ons kry het nie in die Bijbel nie, maar die geskiedenis waar daar geskryf het, Jesaja, een van hierdie profete was, wat in stukke gesaag was, en dit lyk vir my, dit wat hulle wil doen, is wat met Jesaja gebeur, en hulle wil ook die boek Jesaja in stukke saag, en sê nee, maar hierdie is geskryf na die tyd, want het is onmoontlik dat het so akkuraat die dinge kon voorspel het, maar as ons gaan kyk na die oudste beskikbare brontekst, van hierdie boek, van die boek Jesaja, dit is die Qumran rolle, selfs ouder as die dooie see rolle, en ook die dooie see rolle, sal ons sien dat dit alles is een boek, daar is geen aanduiding in die geskiedenis van enige breek tussen Jesaja 39 en 40 en sovoorts nie. Soos ek gesê, die kernboodskap van Jesaja bly deurgaans onveranderd. Hy sê, vertrou op die lewende God, moenie op mense vertrou nie. Hy sê, vertrou op sy Messias, moenie op mense vertrou nie. Natuurlijk, koning Agas het gekies om op ander mense te vertrou, en het sy val gebring, maar dankie toch sy klein seun, het op die Here vertrou, en die volk is verlos, as het ons 2 weke terug gesien het. So, as ons gaan kyk na die vraag wat hier gevra word, dis die eerste vraag, heel onder, hier so by woensdagse gedeelte, wat gevra word, dis die eerste vraag, en dan kan jy nou antwoorde gee, as daar 'n vraag heel onder. Nou, hierdie 2 vrae is vir my baie dieselfde, en ek wil vinnig ons gaan kyk na hierdie vraag. Die vraag hieronder sê, hoewel verskrikkelike rampe die volk inderdaad te beurt geval het, van wie hulle sondes, het party van die Judeërs nie moed opgegee nie. Die sulkes het vasgeklou aan Godse beloftes, soos die wat in Leviticus 26 vers 40 tot 45 beskryf word. Lees aandagtig deur hierdie teksverse. Probeer om in die skoene te staan van diegene wat die Babyloniese aanval teen Juda oorleef het. Watter hoop was daar uit hierdie skrifgedeelte vir die oorlewendes te put? So hierdie skrif was beskikbaar gewees vir die mense wat in ballingskap weggevoer was, toe koning Nebukadneser Juda aangeval het, en hulle vra, wat se bemoediging sou daai mense in hierdie gedeelte gekry het, en ek wil het graag vir ons lees. Dit is net 5 versies, Levitikus 26 vers 40 tot 45, dan sal hulle ongeregtigheid bely, en die ongeregtigheid van hulle vaders, deur dat hulle ontrou teen my gehandel het, en ook dat hulle teen my versit het, so dat ek my ook teen hulle versit het, en hulle in die land van hulle vijande moes bring, of as hulle onbesnede hart hom dan verneder, en hulle dan boet vir hulle ongeregtighede, sal ek dink aan my verbond met Jakob, en ook aan my verbond met Isaac, en ook aan my verbond met Abraham, sal ek dink, en aan die land sal ek dink, maar die land moet eers van sy verlate wees, en moet vir sy sabbate vergoeding kry, terwyl dit woes lê sonder hulle, en wat my interessant is, die sabbat was elke 7e dag, die jaarlikse sabbat was elke 7e jaar, en die tydperk wat die land woes gelê het, was 70 jaar wat hulle in ballingskap was. Interessant dat daar so baie 7 daarin is. In elk geval, en hulle sal vir hulle ongeregtigheid boet, omdat hulle my
verordeninge verwerp en hulle siel van hulle insettinge afskeid gehad het, maar ook dan, as hulle in die land van hulle vijanden is, verwerp ek hulle nie, en het ek van hulle geen afskeid, zodat ek een einde aan hulle sou maak en my verbond met hulle sou verbreek nie, want ek is die Here hulle God, maar ek sal tot hulle beswil dink aan die verbond van die voorvaders, wat ek het Egypte voor die oë van die nasies uitgeleid, om vir hulle een God te wees, ek is die Here. So hier sê God, ja, julle gaan julle pak slaag kry, maar ek gaan julle nie vernietig nie. Ek sal aan julle dink, ek sal julle kom verlos. Die vraag wat hieronder is, wat beginsel is hier in Leviticus in werking? Wat probeer die Here vir sy volk hier sê? Hoe werk hierdie beginsel in ons eie lewens? Nou koning Salomo, toe koning Salomo sê die tempel klaar gebou, en daar het koning David gesê, begraaf die tempel bou, God gesê, nee, is te veel bloed op jou hande, jou seun sal het bou, koning Salomo het om toe gebou, prachtige, prachtige plek, met so baie goud en silver, die prachtigste tempel wat daar was in die wereld, en toe het hy, koning Salomo, toe hy klaar die tempel gebouwd het, hy die tempel ingesien, en kyk wat sê hy so, hy bid en hy sê, luister dan na die smeking van die knecht, en van die volk Israel, wat hulle na hierdie plek toe sal bid, ja, mag u hoor elke gebed na die woonplek, na die hemel toe, en as u dit hoor, vergewe dan, en wat hy hiervan praat, as jy verder gaan lees, hy sê, wanneer die volk teen die opstaan, hulle word weggevoer in die vijandse land, en hulle bid na hierdie plek toe, Here asseblief vergewe en hoor, en ons weet natuurlijk, Daniel, wat het hy gedoen, toe daar gesê is, jy mag nie vir enig iemand anders ter iets vraag, behalve die koning vir 30 dae nie, toe daar een manne van die koninkryk probeer het om vir hom een strik te maak, lees ons in Daniel 6 vers 11, en net toe Daniel verneem het dat die bevelskrif geskrywe was, het hy in sy huis gegaan en hy het in sy boekkamer vensters gehad, wat oop was in die richting van Jerusalem, en hy het 3 maal op een dag op sy knie geval en gebid, en lofprysinge uitgespreek voor sy God, net soos hy tevore gedoen het, en dan natuurlijk Daniel 9 sy gebed, en ek het tot die Here my God gebid, en hoe het hy gebid tot God? Met sy aangezig na Jerusalem toe, en belijden is gedoen en gesê, ach, Here grote en gedigte God, waar die verbond en die groentierenheid hou vir die wat om lief het, en sy geboeie onderhou, hy het geweet, en hier is die boodskap gewees, vir die wat getrouw in God gebleid, ja, ons huise is vernietig, ons families is gedood, ons is in ballingskap, ons word nou geregeerd deur die heidense koning, maar God sal ons nie vergeet nie, want hy het ook geglo, precies hierso wat hy nou hierso sê, Here groot en gedigte God, waar die verbond en die groentiering het hou vir die wat om lief het en sy geboei onderhou. So ja, die onskuldiges moes gelei het, maar te midde van die leiding het hulle nog steeds getrou in God gewees, in God geglo. Hy sê in vers 5 van Daniel 9, ons het gesondig en verkeerd gedoen en goddeloos gehandel en in opstand gekom en van die geboeie en verordeninge afgewyk en hier vereenselvig hy homself met die sonde van die volk. En dit is vir my so mooi, die hoop wat hy kon gekry het, hy gedeelte soos Leviticus, dat die Here hulle nie ten volle sal vergeet nie, maar dat hy sal vergewe as hulle tot hom bid. Natuurlijk ons bid hemel toe, want ons weet waar die Here nou is, en van waar of hy nou vir ons intree. Dit bring ons dan by donderdag, ons sê weer eens vir Freddy, baie dankie, donderdagse onderwerp is een meer levende en leidende dienstknecht, waar ons gaan kyk na Jesaja 49 vers 1 tot 12. Dankie Freddy. Ja David, nou laat ek so sit en luister jou, na jou. Dan wonder een mens betek hier, hoekom het juist in hierdie tyd is, dat ons die boek Jesaja moes gedoen het, en nie dalk een paar kwartale terug nie. En as ek so dink in die toestand in die, van die wereld, en waarin ons nou self verkeer, is hierdie een baie waardevolle les vir ons, om te sien wat die Here van ons verwag. En dis nou tyd om belydenis te doen, verootmoediging te doen, en terug te keer, weg te stap van ons, dinge wat ons doen. Nou, donderdag word die vraag gevra, van wie praat Jesaja in hoofstuk 49 vers 1 tot 12? Nou kom ons lees het, dan kyk ons wat sê dit. Vers 1 sê, hoor na my eiland en luister volke wat ver is. Die Here het my geroep van die moederskoot af. Van my geboorte af het hy my naam genoem en het my mond gemaakt soos 'n skerp swaard. In die skaduwee van sy hand het hy my geverberg. Hy het my een skerp pijl gemaakt, en sy pijlkoker my weggesteek, en hy het vir my gesê, jy is my knegt, Israel, in wie ek my verheerlik.
Maar ek het gesê, te vergees het ek my vermoei, my krag vir niks en vrugteloos verteer. Nogtans is my reg by die Here en my loon is by my God. En nou sê die Here wat my van die moederskoot af geformeer het, om sy knegt te wees, om Jakob na hom terug te bring, en dat Israel by hom versamel mag word, en ek word geëer in die oë van die Here, en my volk is my sterkte. Hy het gesê, dit is te gering dat u my knegt sou wees, om op te rig die stamme van Jakob, en terug te bring die gespaardes van Israel. Ek het u gemaak tot die lig van die nasies, om heil te wees tot aan die einde van die aarde. So sê die Here, die verlosser van Israel, sy heilige aan die diep veragte, aan hom wat die afskie is by die volk, een knegt van die Heersers, een koning sal dit sien en opstaan, vorste en hulle sal neerbuig, terwille van die Here wat getrou is, van die heilige van Israel, wat u verkies het. En op vers 8 sê, so sê die Here, soos in die tyd van die welbehaag, het ek u verhoor, in die dag, van heil, het ek u gehelp, en ek behoed u, ek gee u as 'n verbond van die volk, om die land weer op te rig, om verwoeste erfenis te laat beerwe, om te sê aan die gevangenes, gaan uit aan hulle, wat in duisternis is, kom te voorskyn, by die paaie sal hulle wei, en op die kaal heuwels sal hulle weiveld wees. Hulle sal geen honger en geen dors hê nie, en die woestyn gloed en die son sal hulle nie steek nie, want hulle ontfermer sal hulle lei en hulle saggies aanbring na die fonteine van waters. En ek sal al my berge tot die weg maak en my groot paaie sal opgevul wees. Dan vers 12. Kyk, hulle kom van ver. En kyk hulle daar kom van die noorde en van die weste, en hulle daar kom uit die land van die Seniete. Die Here gebruik hierdie dienaar om die volk terug te bring na hom toe, om 'n lig te wees wat 'n verlossing aan die nasies bring, om 'n verbond te wees om sy gevangenes vry te laat. Hierdie beskrywing stem in vele opsigte ooreen in dieselfde wat ons gelees het in Jesaja 42. En ons weet, ons het dit geïdentifiseer as die Messias. So die Nuwe Testament bespeur, of in die Nuwe Testament bespeur die dienaar eienskappe by Christus Jesus en boonop in sy eerste en wederkoms. Matteus 1 vers 21 sê vir ons, en sy sal 'n seun baar en jy moet hom Jesus noem, want dit is hy wat sy volk van hulle sonde sal verlos. In Johannes 8 vers 12, en Jesus het weer met hulle gespreek en gesê, dit is die lig van die wêreld, wie my volg, sal sekerlik nie in die duisternis wandel nie, maar sal die lig van die lewe hê. Nog 'n vers, Johannes 9 vers 5, solank as ek in die wêreld is, is ek die lig van die wêreld. Is dit nie wonderlik nie, dat ons weet dat hierdie diensnag juis hier vir ons gaan wees, om vir ons die lig te wees, en vir ons hier te kan wees, net soos in die volk, wanneer ons ons sal bely, en al ons sonde sal wegstap van, dat hy bereid is om ons terug te neem, want dit is toch waarvoor hy uiteindelik aan die kruis gesterf het, vir ons sondes, en om dit vir ons moontlik te maak, om eendag met hom te wees. Ons sien dat die knegt hier definitief na Jesus verwys. Waarom noem die Here hierdie dienaar dan Israel, as gelaasgenoemde dan die Messias is? Ons lees wat sê Jesaja 49 vers 3 vir ons. En hy het vir my gesê, jy is my knegt Israel, in wie ek my verheerlik. Ons het gesien wanneer Jakob of Israel saam met die diensknegt gebruik word, dat dit na volk verwys. Maar wanneer diensknegt alleen gebruik word, verwys dit dan na een individu. Ons het gelees in vers 5, dat die dienaar die volk wil teruglei na die Here. Die dienaar word nou die volmaakte verteenwoordiger van die volk, wat glad nie die naam
Israël gestaan doen nie. Is dit nie so nie? Israël het afgedwaal en gaan opsoek by afgode. Maar hierdie dienaar van ons nie. Hy bly volmaak. Hy is definitief die perfekte ene. En die naam Israël doen hom regtig nie gestaan nie, want hy is nie soos die, soos die Israël volk self nie. So hierdie dienaar kan net een persoon wees. Dit is definitief Jesus Christus. Ek lees, jy elk moet toe skryf, Jesaja het dis 'n eg menslike diensknegt verwag, wat net soos ons getoets sou word, maar wat homself as die leidsman en die volleinder van die geloofspad sou bewys, wat 'n ware geloof, 'n persoonlike geloof, wat steeds van my God kan praat, want hy niks meer die moeite werd lyk nie. Het jy al geluister na vandagse gesprekke, in die tye waar ons is? Hoeveel mense gee nog eer aan die Here, soos wat Jesus eer aan sy Vader gegee het? In die tye waar die Here hy gegaan het, was definitief nie makkeliker as ons tye nie. Inteendeel was dit definitief meer as en moeiliker tye as wat ons tans deurgaan. En dis wat dit vir my so treffend maak as ek lees in Leviticus van die beloftes. En wat gebeur as ons nie daai beloftes nakom nie? Soos David gesê het, ons gaan ons pak sla kry. Maar selfs al kry ons ons pak sla, is die Here nog steeds getrou. Hy wag net vir daai belydenis om hom terug te neem na hom toe. Dankie David. Baie dankie Freddy. Baie, baie prachtige gedeelte hier so by donderdag. Vrydag vra vir verdere studie, ons moet kyk na die koning van die eeuwe, bladsy 252 tot 261. Ek sal vir jy skakel hier onder op ons YouTube-blad plaas, waar jy daardie boek in PDF-vorm kan kry en jy dan daai bladsy kan opsoek. Die opskrif van daai hoofstuk is by Kapernaum, bladsy 252 tot 261. Gaan kyk gerus daarna en dan gaan 'n bietjie meer insig hê rondom wat ons vandag bespreek het. Dan is hier so 'n aanhaling wat hulle vat uit Gospel Workers, bladsy 117, en ek wil dit graag vir ons lees, dit is vir my so mooi. Dit sê soos volg, sielereding benodig geweldig baie takt en wysheid. Die heiland het nooit gehuiwer om die waarheid te praat nie, hoewel hy dit altyd op 'n liefdevolle wyse gedoen het. Wanneer hy met ander te doen gehad het, het hy altyd takt aan die dag gelê. Jesus was altyd vriendelik en bedagsaam. Hy was nooit onbeskof nie en was nooit kwaai met ander sonder 'n geldige rede nie en het nooit onnodige pyn aan gevoelige persone gebring nie. Die heiland het nie menslike swakheid veroordeel nie. Skynheiligheid, ongeloof en 'n sondige lewenswyse, die het hy inderdaad sonder skroom veroordeel. Nietemin kon 'n mens die hartseer in sy stem hoor wanneer hy ander skerp moes veroordeel. Hy het nooit die waarheid in iets wreeds omskep nie. Nee, sy optrede het altyd 'n opregte tederlikheid vir die mensdom weerspieël. Elke liewe mens was kosbaar in sy oë. Alles wat hy met 'n goddelike waarheid gedoen het en tog alles het hy met 'n goddelike waardigheid gedoen en tog het hy ander mense die mees tederigste medelee gedien. Met 'n hoë agting vir elke lid van God se aardse gesin. Vir Christus was elkeen met wie hy te doen gehad het, 'n kosbare siel wat hy moes red. Gospel Workers bladsy 117. Is dit nie prachtig hoe ons kan sien hoe Jesus met ons as sondige mens gewerk het nie? So vol insig, empatie, deernis en liefde. Ek bid die Here vir 'n karakter soos daai. Mag hy sy karakter op my hart afdruk. En is my gebed vir u ook. Vra vir bespreking, hier is ons 3 vrae. En die eerste vraag vra ons met hierdie gedeelte lees wat ons nou gelees het. Hulle sê dat mense in die klas hierdie moet volgende bespreek. Bespreek die beginsel wat daaruit blyk. Bespreek ook hoe goed die gemeente hierdie beginsels as 'n groep gelowiges uitleef. So hierdie karaktertrekke, hoe Jesus met die mens was. Hulle vra ons moet bespreek dat doen ons as gemeente dieselfde met die mense rondom ons. Leef ons dit uit soos wat Jesus dit uitgeleef het. Ek weet nie, Freddy, of jy ietsie wil antwoord op daai gedeelte nie, of
moet ek aangaan daar nie? David, dis nogal 'n baie goeie vraag daai. Weet, vooral in die lig as ons lees wat Openbaring 3 sê van die laaste kerk, die louwarm kerk, dan is dit nogal 'n baie moeilike vraag. En soms staan ons dalk ook partykeer aan die verkeerde kant van daai ding, dat ons self nie die karakter van die Here mooi uitleef nie. En dis juist hoekom Jesaja 26 vir my so baie, baie belangrik is. Of nie Jesaja nie, Leviticus. Laat ons sien wat God van ons verwag. Maar soms faal ons. En ek dink, jy is reg. Ek dink met elkeen van ons wat kind van die Here is, wat gelowig is, sy diepste gebede wees om vandag daai karakter te studeer en te werk aan daai karakter en vir die Here te vra om ons te help om daai karakter te kan uitleef, sodat die mense kan sien dat ons werklik sy kinders is. Amen, amen, prys die Here. Dankie, Freddy. Vraag 2 sê, 'n geknakte riet en 'n lampet wat dof brand. Ons lees daar van Jesaja 42 vers 3. Ken jy iemand wat so is? Hoe kan jy so iemand help sonder om hom of haar af te breek of uit te doof? Hoe gemaak om sulke persone na die Here te lei? Dink nou prakties. Hoe kan jy daardie persoon so ver bring om genesing en hulp te gaan soek? En dis my so mooi, dit sê dat hy gaan, hierdie Messias wat gaan kom, hierdie naamlose dienskneg wat ons geïdentifiseer het as Jesus, sal nie geknakte riet afbreek nie. Hy sal nie 'n lampet wat dof brand op ander plek sê wat rook, sal hy nie uitdoof nie. En wanneer ons met so iemand werk, doen ons dieselfde of gee ons maklik op? Sê ons, daar is nie hoop vir hierdie persoon nie. Want as dit die geval was, dan moet die Here al lank al op my opgegeet, want mense, die Here moet baie, baie genade hê met my saam. Ietsie wat jy wil noem daarso, Freddy? Ja, David, is maar net wat ek nou gesê het. As 'n mens, kom jou rondkijk vandag, regtig is al baie geknakte riete. Die omstandighede maak het net. Ek meen, hoeveel mense het hulle werk verloor, hulle huise verloor, wat minderwaardig voel vandag. En dis die geknakte riete wat ek en jy moet na kyk en dan moet ons met hulle werk en ons moet sensitief met hulle wees. Dis so waar, dis so waar. Freddy, weet jy, ek glo baie, baie sterk. Daai gelykenis wat Jesus vertel het van die bruilof, wat die genooides gesê is, die bruilof is gereed, julle moet kom. En die genooides het allerhande verskonings gehad hoekom hulle nie daar kan wees nie. Nou, vertolk dit nou, daar by die kerk kan wees nie. Betrokke by die evangelisasie kan wees nie. Die genooides het baie verskonings. En dan sê die Here vir hulle, gaan uit na die klein straatjies toe, gaan haal die armes, gaan haal die swakkes, gaan haal die verwerktes. Dit is nou die tyd vir ons, om daai mense in die kerk in te bring. Ons moet ophou wag vir die mense wat nou in die kerk is om iets te doen. Ons moet uitgaan en al daai mense inbring in die kerk in. As daar mense is wat moan, ag maar hy stink, dan hoort jy nie in die kerkie, want die kerk is nie vir mense wat almal wat net lekker ruik nie. Dis 'n hospitaal, is bedoel vir siek mense. Dis waarna toe die Here juis sulke mense wil nooi. Hy het gekom vir die wat siek is, nie vir die wat gesond is nie. Ek glo dis nou die tyd. Ons moet nou daai mense in die kerke inbring. Want niemand wil daai mense aanraak nie, want hulle soek die mense wat geld het in die kerke. En dit is, jy weet, die geld behoort aan God. Hy sal sorg dat daar is wat nodig is. Ons moet net die mense vir die Here in die kerk inbring, sodat hy hulle harte kan verander en hulle siele kan red. Vraag 3. Amen. Amen. Is dit nie juist die geknakte riete nie? Yes, dis dit. Dis presies dit. Ek voel baie sterk daaroor. Vraag 3. Ons gaan aan die redenasie dat Jesaja deur twee verskillende persone geskryf is. Steen op die siening dat mense nie in staat is om die soort akkurate voorspellings te maak soos wat die profeet Jesaja inderdaad gedoen het nie. Hoekom is dit egter nie 'n geldige sienswyse nie? En hoekom behoort ons as Christene hierdie aannames om hier te verwerp? Nou in die eerste plek, dis nie Jesaja wat dit voorspel het nie. Dit is God wat dit voorspel het. En het aan Jesaja gegee, en Jesaja het maar net neergeskryf. Want onthou, as jy gaan na die boek Jesaja toe, ek wil graag net dit gegaan lees. Wanneer jy gaan na die boek Jesaja toe, hier so aan die begin, gaan ons lees die gesig van Jesaja, die seun van Amos, wat hy gesien het met betrekking tot Juda. So, hy het die gesig gesien, die Here het hierdie dinge aan hom geopenbaar. Elders sê dit, die woord van die Here het tot my gekom.
En dan het hy gesprek. So hierdie was nie die voorspelling van Jesaja nie. Dis wat God, dis God wat vir ons die toekoms kom openbare. Die Bybel sê toch, die woord is een lamp van my voet en lig van my pad. Wat is een pad? Die, my levenspad. Ons kan selfs bykie kykie in die toekomst dier die woord van God. So hoekom is het echter nie een geldige sienswijze nie? Want is nie Jesaja nie. Dit is God wat hierdie profesie gee aan Jesaja om het vir die volk te gee. En hoekom behoort ons nie as christene hierdie aan, hoekom moet ons het sy muur verwerp? Want hierdie mense probeer die woord van God sy kracht wegvat, sy autoriteit wegvat, dat daar nie geloof in die woord van God moet wees nie. En dit is die fondatie van ons geloof. En as ons nie die fondatie het om op te staan nie, gaan ons nie kan staande bly nie. Freddy, enigies wat jy wil bijdra daarso? David, ek stem met jou 100% saam. Dit is een profesie van God af en nie van Jesaja af nie. En as die mense oor die hele ding kyk, dan is al vir my soveel waarheid in het, dat ek het glad nie in twyfel kan trek nie. Amen, amen, baie dankie. Ek wil baie dankie sê, hierdie was een prachtige lesie gewees. Kijkers, luisteraars, waar ons weer eens kon sien, dat daar is hoop, al is daar storms rondom ons. Al sit ons in die knyp, al is ons aarde geskit, al is ons harte gebreek, die Here is nog altyd daar, hy stel nog altyd in ons belang. En die profesie wat ons sien, hierso in die boek Jesaja, praat baie keer waar het praat oor die verlossing van die volk in hulle heidige omstandighede. Maar dat hy selfde profesie word aangepas in die Messias wat gekom, sy eerste komst. En het kan, word ook baie keer aangepas in die tweede komst, die wederkomst van die Here, selfs die nieuwe hemel, die nieuwe aarde. En ons wil die Here loof en prys, dat hy nooit sal opgeen, en hy altyd hoop is, solank as waar hy lewe is, is daar hoop. En die Here is so genadig en so lief vir ons. Ek wil graag die opsomming lees hierso onder, terwyl ek nou so en toe gaan, wil ek jy vra, dat jy asseblief die subscribe knopje sal druk, en die klokkie wat dan sal verskyn, die duimpsop knopje wys vir ons, dat jy daarom hierso was, en deel het ook met jy vriende en jy familie. Ons sit weer Freddy se nommer vir jy hierso op, so dat jy hom kan kontak, as jy graag vir jy poging, of vir een skou waarvan jy weet, om wil bestel om hierdie beeld daar te bring, waar daar ook DVD's of traktate of wat ook al uitgegee kan word, leestof en sovoorts. Goed, die opsomming is soos volg, en dan gaan ek afsluit met gebed. Bevrijding vereis een bevrijder. Gods te dienende volk sou deur twee diensknegfigure verlos word. Kores, wat die Judeërs uit Babylon en ballingskap sou bevry, en een naamlose diensknecht, wie sy identiteit as Messias algaande onthul word. Dit is hierdie diensknecht met een hoofletter D, wat reg en geregtigheid aan die volk sou bring, en wat die oorlewendes as 'n gemeenskap terug na die Here sou lei. Kom ons buig ons hoofde. Hemelse Vader, baie dankie vir 'n les waar ons weer eens u getrouheid kan sien, ten spyte van ons ongetrouheid. Dankie Here dat u so goed is vir ons, dat u so geduldig is. Ons wil bid Here dat u met ons sal wees hierdie week. Elkeen van ons, elke kyker, elke luisteraar. Hemelse Here, dat u woord vir ons sal lewendig word. Geef ons honger en dors vir u woord. En terwyl ons die lesies bespreek vir hierdie nuwe week, Here, sal u asseblief ons insig gee, sodat ons sal weet en verstaan wat die Gees in ons elkeen wil sê. Wees asseblief met ons elkeen en seën ons tot u ons kom haal, ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Tot volgende week, Godsryke seën.